Ria's hart het altyd gejaag, soos 'n gevange voël wat sy vlerke teen 'n glasvenster slaan. Ek wil my sis hê, het sy gedink, maar die vrees is te groot. Hierdie strijd het haar klein gehou en haar drome toegesluit. Haar vriendin, Anaya, het haar pijn gezien. Anaya was kalm en sterk, soos 'n ou, stewige boom. Vrees is net 'n harde gedagte, het Anaya verduidelik. Dit is nie ware gevaar nie, maar jou verstand speel jou streke. Anaya het haar geheim gedeel, die stille minuut. Wanneer vrees toeslaan, moenie dit beveg nie. Hou net stil, maak jou oë toe en haal diep asem vir 1 minuut, het sy gesê. Fokus net op die lucht wat in en uit beweeg, soos om na 'n golf op die seder te kyk. Hierdie eenvoudige aksie breek die betowering van vrees. Ria het haar oefening begin, en die stille minuut voor groot oomblikke probeer. Toe sy die hitte van kommer voel, het sy stilgehou en asem gehaal, die vars lug geproe. Die harde vreesgedagtes het gauw gefluister geword, daarna stilte. Uiteindelik het sy haar aanbieding gegee, haar stem was helder en sterk. Haar bors het nie zwaar gevoel nie, dit het lig gevoel, soos 'n warm luchtballon wat opstyg. Sy het geleer dat moed nie die afwezigheid van vrees is nie, maar om reg in die middel daarvan asem te haal. Die krachtige les is dit, jy kan vrees nie uitskakel nie, maar jy kan jou verhouding daarmee verander. Jou asem is jou anker. Gebruik die stille minuut om vandag die kracht van jou geest terug te wen. Teken in op Afrikaans Repo en lewer kommentaar, my anker, om voor ons te sê dat jy hierdie oefening begin.